Die nuutste Lux Verbi dagstukkies reeks verskyn eersdaags. 'n Uur van lig deur een van Suid-Afrika se gunsteling skrywers, Nina Smit. 'n Immer gewilde topverkoper uit die pen van 'n man wie se oupa die eerste weergawe in 1924 geskryf het. Uit die Beek deur Attie van Wyk. Met meer as 100 000 eksemplare verkoop. Op vlerke van geloof deur die legendariese Solly Osroeweg. Met 90 stukkies van oordenkings van vroue wat glo. Blywende woorde deur Sylvia de Kok. In spesiaal in groot gedrukte letters. Pad langs met God deur Henny Symington. Lux Verbi is daarop gemik om die goedheid van God te versprei vir jou en ander se geestelike groei. Die nuwe Lux Verbi dagstukkies reeks, nou beskikbaar.